Het is niet alleen van die maatschappij. Advertisers samen met minister Andrew Marais, minister in de provinciale regering van die Weeskaap, van kultuurzaken en sport. Minister, vandaag is een belangrijke dag voor Mosselbaai. Ons het omtrent al wat de minister is in Mosselbaai vandaag, voor die premierse se bijeenkomst. Maar ik ga daarna bykie naar die Pinnacle Point grotte toe. Vertel ons, hoekom is die grotte vir u specifiek so belangrijk? En vertel ons asseblief meer van die route wat u beplan. Goeiemorgen, Nikki. Ja, die paleontologie route wat ons gaan nou die grotte besoek om die paleontologie route wat ons nou gaan instel en ons wil het graag bemark. Ons het nou nog nie besluit of ons het vandag nou gaan launch, as ek die Engelse woord kan gebruik nie, maar ons gaan dit besoek. Die gedachte is dat ons glo dat alle lewe kom van Afrika af. So ons lewe het hier begin en dan, soos ons nou sê, die menselike oorsprong, die human remains, het hier in Mosselbaai in die suidpunt van Suid-Afrika begin en vandaar af uitgespreid die wêreld oor. So ons gaan nou vandag bietjie die grotte besoek en bietjie laat ons gids vir ons mooi verduidelik en vertel wat daar aangaan. En dan ook vandag het ons die departement onder leiding van Dr. Mikolisi met gaan vir ons 'n voorlegging gee spesifiek waaroor dit gaan in die werk wat al reeds gedoen is en ons dit is 'n provinsie Blombos grotte is eintlik al reeds 'n provinsiale erfenis gebied en ons het dit nou gevra dat dit 'n wêrelderfenis gebied raak. En natuurlik gaan hierdie roete aangaan tot sover soos by Robberg in Plettenberg Baai. Minister, dit gaan natuurlik vir ons belangrik wees vir toerisme ook. Ja. Wat dink u gaan die gevolg wees van wêrelderfenis status vir Mosselbaai spesifiek in terme van toerisme en ekonomiese ontwikkeling? Ja, ek dink die ekonomiese inspuiting gaan geweldig groot wees. Soos ons moet besef, dit is ook 'n spesifieke groep mense wat belangstel. En dit sê altyd almal se belangstelling nie, maar ek glo dat met hierdie voorstel wat ons nou voor in dag kom, gaan baie meer mense, selfs mense wat nie regtig belangstel in erfenis en in paleontologie nie, dit besoek. En ek dink die ekonomiese inspuiting toerisme gewys vir Suid-Afrika. Want ons dink daaraan, jy weet, om bijvoorbeeld as mense, ons sê altyd hulle kom van Ethiopië af, hier te kom besoek ons, ek noem nou net een Afrika land, en dan van daarvoor dan ons hulle welkom heet op die lughawe en dan is 'n spesifieke route volg en dit so handig dan bemark. Maar jy sê vir Mosselbaai is dit fantasties en wat beter is Mosselbaai, ek het vanoggend opgestaan, is so wonderlike oggend. So ek glo regtig waar die gevolge hiervan gaan baie baie goed wees vir die Mosselbaai omgewing sowel as vir die Weskaap. Minister, baie dankie en sterkte met al die trappies vanoggend na die grotte toe. Baie dankie. Julle sê die af is okay, maar die opkom is die probleem. Baie dankie. Baie dankie. Dankie, tata. Tata.